Goeiemôre Powerkids. Vandag gaan ons bietjie hoor wie is Jesus vir ons. Nou Jesus is vir my die lig in ons lewe en hy is die goeie herder vir al sy skape. Maar kom ons gaan luister wat sê van die ander leiers, wie is Jesus vir hulle? Jesus sê aan die skepper van die jammer en die orde. Hy het ons hy die sê en die sand. Hy is in ons vele meer. Hallo julle, ek is Kendra en ek is vandag hier om vir julle 'n Bybelversie uit Johannes 14 vers 6 te lewer. Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit, behalwe deur my nie. Hoe amazing is dit, dat jy kan enig iets doen, maar het sal niks betekenis hê sonder God nie. Dankie julle, bye! Hallo julle, en vandag gaan ek met julle praat en julle 'n Bybelles vertel. So ons gaan vandag Johannes 10 vers 7 noem. In Johannes 10 vers 7 sê, toe het Jesus weer 'n keer gesê, ek verseker julle, ek is die deur vir die skape. Nou, ek gaan julle 'n bietjie vertel wat dit beteken. Nou, jy hoor baie stemme in jou lewe, soos jou ouers en familie en vriende en boeke en televisie en alles om jou. Nou, partykeer gee dit vir jou raad. En, jy het altyd een stem wat jy moet luister. Die Here se of die duiwel se. Nou, ons kom ons tot die duiwel weg. Ons luister nooit na sy stem nie. En ons luister na die Here se stem. Nou, die Here sal vir jou wys die regte pad na die hemel toe. Hy sal vir jou lei, hy sal vir jou sorg. Hy hou jou veilig. En ons allemaal weet dit. En, die Here moet jou eerste prioriteit wees. En as jy nou Bybel lees of bid of praise and worship, dan moet jy nie na die ander stemme agter jou luister of langs jou of voor jou nie. Jy moet net na daai een luister wat bo jou is en dit is die Here. En hy is enigie wat vir hy is daai een wat vir jou sal sorg en hy sal vir jou beskerm ten alle tye en hy smeer jou bloed, hy smeer sy bloed oor jou. Nou, ek hoop julle verstaan die les en julle moet 'n lekker dag verder hê. Toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie ook al in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. Wie die Here is vir my, is hy is die persoon wie nog altyd daar was vir my, wanneer niemand anders was nie. En hy sal daar wees vir jou ook, maak jou saak wie dit is nie. Die Here bestaan uit liefde en vergifnis. En hy is altyd daar vir jou wanneer jy dit nodig het. Ek lees ons uit Johannes 15 vers 1 tot 5. Die Christen moet in Jesus bly, want Jesus bly in hom. Laat ek 'n beeld gebruik om die verhouding tussen my, my vader en my volgelinge te verduidelik. Stel julle voor, my vader is 'n druiweboer. Ek kan dan vergelyk word met 'n spesiale druiwestok. My vader bewerk die wingerd goed en hou die lote wat uit die druiwestok groei goed dop. As daar takkies is wat net groei, maar nie enkele druiwetros dra nie, sny hy dit af. Die takkies met wat druiwetrosies maak, versorg hy mooi. Hy snoei hulle en maak hulle skoon, sodat daar baie plek vir die druiwetrosies is. Julle is soos daardie mooi versorgde takkies. My boodskap was soos 'n snoeisker wat julle mooi skoon gesny het. Niks moet ons van mekaar skei nie. Julle moet baie naby aan my bly, soos takkies wat aan die druiwestok vasgegroei is. Ek sal net so naby aan julle bly, soos 'n druiwestok wat vasgegroei is aan sy takkies. 'n Takkie kan mos nie druiwe dra as dit een kant lê en nie aan die druiwestok vas is nie. Net so het julle my nodig om 'n goeie, vrugbare lewe te kan lei. Stel julle dit goed voor. Ek is soos die druiwestok. Julle is soos die takkies. Sonder die druiwestok beteken die takkies nog tog niks nie. Net so beteken julle ook niks sonder my nie. Leef elke oomblik van die dag in afhanklikheid van my. Ek sal dan elke oomblik by julle ook wees. So sal julle vir God 'n vrugbare lewe kan lei. Baie dankie julle. Nou weet ons wie is Jesus. Jesus is nie net ons hemelse Vader nie, maar hy is soveel meer. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Mag julle almal 'n geseënde week hê. Totsiens!